Die evangelie van Jesus Christus is nie die boodskap van aanklag, skuldgevoel en veroordeling wat jou lewe verwoes nie. Die evangelie van Jesus Christus is ook nie die boodskap wat handel rondom hoe hard jy vir God moet werk en wat jy alweer vir hom moet doen nie. Die evangelie van Jesus Christus is die wonderlike boodskap van God se ewige omhels van die mensdom waar in jy in vryheid kan wandel en ook in vrye kan leef. Die evangelie van Jesus Christus is die boodskap van God se aanvaarding van die mensdom waarin die natuur wag met sy halsende verlange vir mense om te sien hulle is nie niks nie, maar liefgehê en gekoester deur die Here. Die evangelie is die boodskap van God se genade. En dit is waarom ons deur die genade Lief. Vandag gaan ons gesels oor intersessie. Wat is intersessie en hoe is Jesus Christus besig om vir ons in te tree? Wanneer ons dink aan intersessie, dan dink ons baie keer aan gebed. Uh mens se smeekinge teenoor God dat God tog net nie iemand moet verwoes nie of dat God iemand moet help. Ons dink baie keer aan intersessie as deernag gebed of wanneer 'n groep mense bymekaar kom in smeking voor God, uh sodat God tog oortuig kan raak om wel iets te doen. Vandag gaan ons kyk na die intersessor Jesus Christus wat aan die regterkant van die Vader sit en intersessie maak vir ons en wat dit beteken. Ons gaan kyk na die orde van Melgisedek wat dan ook die orde is van 'n eindlose lewe waarin Jesus Christus staan waarin hy vir ons lewe bring. Die konsepte wat ons vandag gaan bespreek is miskien nie die eenvoudigste nie, maar ek glo dat uh dit definitief iets is wat elkeen van ons kan verstaan. Dis nie onmoontlik om dit te verstaan nie. Soos wat ek laas week gesê het, baie van ons, uh man, as jy stander 5 het, dan kan jy hierdie verstaan. Dit is eenvoudig. Jy kan in dit in standaard 2 verstaan. Dis baie baie eenvoudig. Ek dink net wat gebeur is omdat dit Joodse konsepte is en iets is waarmee ons nie vertroud is elke dag nie. En omdat daar al baie moeilike uh amper weird boodskappe bedien is rondom hierdie konsep van Melchisedek is dit vir ons moeilik om te verstaan. Een van die goed wat byvoorbeeld bedienis rondom Melchisedek is dat dit die orde is waarin die kerk toestemming het om tiendes op te neem van mense. En dit is glad nie waar nie. Die orde van Melchisedek handel glad nie oor tiendes wat in die kerk gegee moet word nie, dit is ook nie die manier waarop ons handel as nuwe testamentiese kerk teenoor Christus uh, rondom ons finansies nie. Dit is glad nie waaroor Hebreërs 7 gaan nie. Omdat Abraham 'n tiende aan Melkisedek gegee het, beteken dit nie dat die orde van Melkisedek toestemming gee aan die leiers van kerke om tiendes van mense op te neem as 'n bevel van God nie en dat die seën van die Here dan dus so op mense gaan neerdal. En indien jy dan nou nie jou tiende betaal nie, dan het jy nie eintlik Jesus Christus aanvaar as die Here nie. Kan jy glo dat dit basies bedien was en gereeld bedien word uh, as die dit waaroor Hebreërs 7 gaan die orde van Melkisedek. Ek wil vinnig vir jou net sê opsommend wat die orde van Melkisedek is. Die orde van Melkisedek is eenvoudiglik net dit. En as jy hierdie volgende verstaan, dan verstaan jy die hele orde. En dit is dat Jesus Christus die autoriteit het om ewige lewe te gee aan almal wat die Vader aan hom gee. Die orde van melgiesedig is eenvoudig net dit dat Jesus Christus die mens die autoriteit het van God om lewe aan jou te gee. Dit is al. En die rede vir dit is omdat hy wat Jesus is vir ewig lewe. Die orde van melgiesedig is eenvoudig maar net 'n orde of 'n autoriteit van ewige lewe. Autoriteit waarin jy vir ewig lewe jouself en die mag het om ewige lewe aan ander te kan skenk. Dit is alwaaroor dit gaan. Uh en dit is waarna ons gaan kyk vandag. Nou, ek wil begin um en ek dink ons kan gaan lees. Ek wil 'n paar ander skrifte net vinnig inbring wat ons ge ehm um, gepraat het oor laasweek. Een van die grootste goed wat ons moet besef is dat die oplossing vir alle probleme die opgestane Jesus Christus is. Dit is die oplossing vir alle probleme en ek wil elke van julle wat luister na my vandag, wat sit in hierdie diens waar ons as kerk bymekaar kom. Ek wil hê jy moet weet dat hierdie boodskap wat ek vandag aan jou bedien en die waarheid rondom dit, hoe ook al jy dit wil bewoord, iets is wat jy kan en moet glo teenoor jouself en oordra aan jou kinders. Leer jou kinders dat Jesus Christus die ewige lewe het. Leer jou kinders dat hy aan jou lewe gee. Leer jou kinders dat hierdie boodskap, hierdie boodskap van die opstanding, hierdie boodskap van die ewige lewe nie net 'n geestelike boodskap is nie, maar iets is wat gerig is na die fisiese. Uh vat tyd en lees 'n paar skrifte sit om die tafel sit met jou kinders. Ek doen dit met my kinders. Ek sit en sê, "Luister, ek wil graag 'n uh, bietjie praat of as ek in die kar ry" en sê, "Man, ek wil net deel oor wat hierdie konsep is of praat 'n bietjie oor die opstanding van Jesus Christus en hoe dit van toepassing is op my lewe vandag." Gebruik daai vrymoedigheid. Ehm, um, druk deur as ouer. Sê vir hulle, "Luister, al voel jy op gesprek partykeer 'n bietjie ongemaklik, dis oukei. Dit sal ook weer verbygaan." maar deel hierdie waarheid. Dit is uh die moeite werd om dit te deel. Dit is absoluut 'n bron van lewe. Goed. Uh as ons kyk na ons land vandag, as ons kyk na wat aangaan in Suid-Afrika, as ons kyk na die COVID, as ons kyk na wat gebeur het uh 'n week of 2 terug in Suid-Afrika en ons dink aan oplossings, dan is daar slegs een oplossing. En die oplossing is die volgende. Mense moet die evangelie van Jesus Christus hoor dan moet hulle dit glo en dan moet hulle lewens vanuit daardie waarheid gebore word en God moet so lewe skenk aan hulle dit is al daar is nie 'n ander oplossing nie dit is die oplossing wat Jesus Christus kom bied aan ons dit is die oplossing wat God nadat hy gekyk het na al die probleme wat daar in die wêreld is aanbied vir die mens. Hy het gesê die mens se dood moet oorwin word, dan moet hulle die Vader vertrou. Jesus Christus moet aangestel word om sonde in die mens te stop en dan moet Jesus Christus lewe skenk aan mense. Dit is die oplossing. Die oplossing is nie polities nie. Glad, nie. die oplossing van hierdie wêreld is nie in die polisie mag of in die weermag nie. Dit is nie die oplossing nie. Al wat 'n polisie mag en 'n weermag kan doen is um hy kan gaan na mense wat probeer om hulle lewens te vind vanuit hulle eie werke wat miskien danou misdaad probeer bedryf om te, om so te dink hulle gaan langer leef of hulle eie lewe so bewaar mense wat byvoorbeeld ander mense roof mense wat ander mense steel mense wat Um, ag, jy weet, mense kan nou die lys noem van alles wat misdaad is in Suid-Afrika. Mense wat hulle karre van so 'n aard ry dat hy dink dit gaan net oor my gerief en hoe vinnig ek by 'n ander plek uitkom en ek steur my nie aan ander persoon se lewe nie. So in my hoë spoed kan ek miskien 'n ander persoon se lewe neem, maar dit gaan oor my lewe en hoe vinnig ek daar kom en my gerief en die bewaring van my lewe en my tyd en so voort. So 'n persoon, daar word wette vir hom daar gestel wat dan 'n groter bedreiging is tot sy lewe as wat spoed 'n bedreiging is. In ander woorde, hy het nou maar net die vrees dat sy lewe nog verkort gaan word. In ander woorde, hierdie polisie oumens kan hom vang en hulle kan die lewe vir hom heeltemal ondraaglik maak. Hulle kan maak dat hy moet loop waar hy wil, wees deur sy lisensie wegteneem of hulle kan hom in die tronk toesluit. Hulle kan hom verskriklik beboet, 'n klomp geld wegneem by hom wat 'n persoon dink hierdie geld is 'n bron van lewe. Dit word by hom weggeneem. So al wat regerings doen en al wat polisieering doen en al wat weermag gedoen is, dit dreig jou uh met die wegneem van lewe dit is waaroor dit gaan dan sit 'n persoon in so 'n vrees waarin hy eintlik dan moet besluit uh wat is dan nou die beste besluit vir my om my eie lewe in die Engels sal ons sê to prolong my life in this earth so met ander woorde ek gaan nou maar nie hierdie verkeerde ding doen nie want daardeur bestuur ek my lewe om dan nog 'n bietjie langer te kan leef ek sê so, net 'n tegniese verduideliking maar ek ons moet dit so verstaan dit is wat eintlik aangaan as ons dit kan besef want besef ons net dat polisieering en weermagte en wetgewing en konstitusies en al daai tipe van goed hè is nie by magte om lewe te skenk aan mense nie. Dit beheer mense deur vrees waarin die swaard gedra word deur die regering en die swaard beteken ek neem, ek ontneem jou van lewe. So die vrees om ontneem te word van lewe dwing jou dan om op 'n manier te lewe in jou lewe te bestuur om 'n bietjie langer te lewe, laat jy nie ontneem word van jou lewe nie, maar dit kan nie lewe gee nie, kan net ontneem. Dis wat die wet doen, die wet kan nie lewe gee nie. Die genade van God, die opstanding van Jesus Christus, die liefde van God, die ontferming van God, dit is wat lewe gee. En daardie lewe word geleef teenoor ons van van af God of vanuit God teenoor ons en manifesteer in ons wat dit glo. So die antwoord vir jou kind, die antwoord vir jou huwelik, die antwoord vir jouself, die antwoord vir ons land is en was nog altyd God gewees om hom te glo en om dan 'n lewe te hê wat vanuit hom gebore is. Dit plaas die kerk, met ander woorde, op 'n plek waarin ons net die evangelie moet verkondig. Ek het nou met 'n persoon een gesels en hy stuur vir my 'n boodskap dat die kerk moet meer ehm uh, goeie dade doen waarin ons uh, liefde wys vir mense en minder preek. Uh ons het dit al baie keer gehoor wat ons wat wat daar gesê word, weet wat voer 'n persoon eers, gee eers vir hom kos, wees goed vir hom en en doen goeie dade en wanneer jy hierdie goeie dade doen, dan kan dit mense dalk oortuig, maar doen goeie dade en ek stem saam, ek wil net sê ek stem saam, goeie dade is baie baie belangrik. Maar Jesus Christus kom toe mense hom vra vir kos, nadat hy die brode vermeerder het in Johannes 6. Hy kom en hy vermeerder die brode. Nader die brode vir meerderheid gaan hulle na die ander kant van die see toe. Toe kom mense agter hom aan met 'n klomp bootjies en hulle kom soek weer brood. En Jesus sê vir hulle: "Moet jy nie beeiwer vir die brood wat nie jou kan voed nie, maar beeiwer jou vir die brood wat kan dien tot die ewige lewe." En hy sê: "My Vlees is waarlik spies en my bloed is waarlik drank en ek dink dat wanneer ons kan kom in Suid-Afrika as die kerk of as gemeente tot die openbaring dat die fisiese liggaam van Jesus Christus is wat opgestaan het uit die dode dat dit die kos is tot die ewige lewe en daardie ewige lewe word nie verwyder van ons liggame in die sin van ehm um, Dis maar net 'n geestelikheid wat eerens waar ons gees net eendag gaan nie, maar dit is iets wat God kom doen vir die mens in hierdie wêreld. Wanneer ons dit begin snap, sal daar rus kom binne in ons hart. Sal ons rus kom wanneer dit kom by politiek, sal dit sal daar rus kom wanneer dit kom by ons kinders en hulle werke en hulle toekoms ensvoorts. Wanneer ons begin rus in die wete dat ons as mens, nie as gees nie, maar as mens die ewige lewe het. En ons hart is oortuig daarvan binne in Christus, nie oortuig daarvan binne in politiek nie, oortuig daarvan binne in Christus en sy opstanding en sy heerskappy en die feit dat hy vir ewige lewe om vir ewig vir ons intersessie te maak tot ewige lewe. Wanneer ons daai openbaring het binne in ons, sal daar 'n rus in ons kom wat niks 'n wonderlike lied aanbidding, nog 'n kerkdiens. Uh iemand wat vir jou omgee. Uh, dit sal nooit die rus kan bring wat die oortuiging en 'n lewe wat gebore word vanuit die besef dat Jesus opgestaan uit die dode en dat jy as mens ewige lewe besit kan bring nie. Ek kan getuig daarvan. Ek kan getuig daarvan. Die wonderlike dit is wat gebeur het met Paulus toe Paulus vir hom sê my gen na toe die Here vir Paulus sê my genade is vir jou genoeg. Nou goed, kom ons kyk gou hier na ehm uh, 2 Timoteus 1 vers 8 en ons praat net 'n bietjie oor hierdie goeie nuus. Paulus sê skaam jou nie, sê hy aan nou Efemoteus. Uh oor die getuienis van ons Here oor ekskuus tog kom ek lees dit weer. Skaam jou nie oor die getuienis van ons se Here of oor sy gevangene nie maar lei saam verdrukking vir die evangelie na die krag van God. So wat hy hierso sê is, is moet jy moet jou nie skaam oor die getuienis van ons Here Jesus Christus nie. Wat is die getuienis van ons Here Jesus Christus? Dit is wat God getuig het aangaande Jesus en hy het aangaande Jesus getuig dat hy vir ewig lewe en dat hy die seun van God is. Dis wat God sê van Jesus. Hy sê Paulus sê vir Timoteus: Moenie skaam wees om die fisiese opstanding uit die dode en die hoop van fisiese ewige lewe te preek nie. Dit is die krag van God tot redding. Hy sê wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade wat hy ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk het moes lees hom weer. Hy sê moet jou nie skaam vir die goeie nuus dat Jesus Christus uit die uit die dood uit opgestaan het nie. Hy het ons geroep met 'n roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade wat hy ons van ewigheid af in Christus geskenk het, maar wat nou geopenbaar is deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus wat die dood tot niet gemaak het en die lewe in die onverganklikheid aan die lig gebring het deur die evangelie. Wat beteken partykeer dan wens ek so net kon in eenvoudiger Afrikaans geskryf gewees het, maar dank God dat dit nou maar so in moeilike Afrikaans geskryf het want in die generasies wat kom kan dit dan vereenvoudig word in die taal waarin daardie generasie goed en eenvoudig verstaan. Wat hy hier sê is dat Môenie skaam wees oor die feit dat daar 'n fisiese leë graf is en dat die oplossing van die wêreld se probleme is in die herskepping van die menslike liggaam en die hoop van die ewige lewe. Hoeveel van ons, as ek vir jou sê, weet wat ek gaan jou been en jou arm amputeer, maar moenie moenie bang wees nie, jy gaan al right wees. Wie van julle gaan bly wees as ek dit vir jou sê? Jy gaan sê nee wat. Ek sal eerder bly wees met 'n been en 'n arm as wat ek bly is sonder 'n been en 'n arm. Ons evangelie, ek gaan sê baie hier kom gebeur, hierdie voorbeeld, luister mooi. Ons evangelie was 'n evangelie gewees waarin ons aan die mens verkondig en sê: "Wie weet wat? Jy gaan nie net 'n been en 'n arm verloor nie, maar wanneer jy sterwe gaan jy jou hele liggaam verloor, maar moenie worry jy gaan nog right wees. Jy gaan by die Here wees." Die evangelie van Jesus Christus is baie meer as Waarheen jy gaan, sou jy dood gaan. Dit gaan nie oor ehm uh, waar jy gaan, waarheen jy dood gaan nie. Dit gaan oor dat God nie wil hê dat die mens sy liggaam verloor nie, maar dat die liggaam opgewek word uit die dode en dat hy aan jou as mens die volkome jy ewige lewe skenk en dat hy gekom het in sy opstanding met 'n fisiese liggaam en intersessie maak met ander woorde dit wat nodig is om voor te kan kom om dit te kan bewerkstellig in jou kan doen Dit is waaroor dit gaan. So ek wil vir jou sê dat vir ons wat in Christus is, is daar geen veroordeling nie. Daar's nie meer veroordeling tot die dood nie. Al sou ons tot sterwe kom, wil ek vir jou sê, laat hierdie boodskap so in jou hart brand en dat dit so 'n kennis wees binne in jou dat wanneer jy die woord dood hoor, dat daar geen vrees is vir jou nie. Nie uh vanuit die wete dat jou gees eers heen gaan nie maar vanuit die wete dat jy sal opstaan en vir ewig lewe. Nou mense ons kan sê maar dit is 'n ander tipe boodskap uh Bertie ek weet nou nie so mooi nie dit klink so bietjie weird. Ek sal nou nie lus wees om hierdie boodskap te verkondig aan my vriende nie. En dit is hoekom ek hierdie gedeelte lees in 2 Timoteus. Hy sê moet jou nie skaam vir die boodskap waarin God getuig van Jesus Christus deur die opstanding nie. Moet jou nie skaam vir hierdie woord nie want dit is die krag van God wat 'n nuwe lewe in jou bring. Ek bedien hierdie boodskap nou vir die laaste 6 7 jaar en ek wil amper sê ek bedien dit al hoe meer intens en ek kan nou vir jou sê dat wat dit in my lewe gedoen het is van so aard dat ek nie anders kan as om stil te bly hieroor nie. Ek het 'n absolute opgewondenheid oor hierdie evangelie, 'n goeie nuus wat 'n nuwe lewe bring, soos wat ek nog nooit in my lewe gehad het oor God nie. As ek in die aand gaan slaap, bedink ek dit. Is ek in die nag in die middel van die nag wakker word, dink ek aan hierdie skrifte en ek dink aan die evangelië. As ek in die oggend wakker word, dan word ek wakker en met my slaapstem maak ek 'n WhatsApp boodskap en stuur hom vir 'n vriend of twee. Ek dit is iets wat 'n ouse lewe oorheers en binne in jou 'n vrede en 'n krag bring wat onbeskryflik is. Mens kan sê, maar Bertie, hoe werk dit? wel dink so daaraan dat die oplossing wat God kom bied het aan die mensdom is 'n leë graf. En as dit so is, as God gekom het en gesê het, die oplossing vir die mense probleme is 'n leë graf en 'n man wat in 'n fisiese liggaam sit aan die regterhand van God om ewige lewe aan die mens te skenk wat lyk soos wat sy lewe lyk, dan moet ons onsself die vraag afvra of ons moet onsself by punt bring waar ons sê he, Here Ek wil verstaan wat u verstaan. Ek wil sien wat u sien. Want selfs, want slegs in sy lig sien ons die lig. Slegs in sy lig sien ons die lig. Ek sit gister nou praat ek met Bertus. Hy praat ons oor die universiteit en uh volgende jaar wat hy gaan doen en so en ons dink aan universiteit, nie dink aan daardie magdomwerk as jy nou semigeatroons ingenieurswese gaan swap of so iets die mag om werk wat vir jou voor lê. Uh, dan dink 'n persoon, joe, dis daarmassef werk. En ons as mens is bereid om dit te doen. Ons sal dit doen. Ons sal sê, man, ek gaan 4 jaar vat en dan gaan ek 'n 120 of 140000 rand per jaar betaal om daardie werk te kan leer vir 4 jaar aan mekaar eksamens skryf en alles sodat ek daardie inligting kan hê om dan te kan begin om 'n werk te doen. En God kom, nou ons is berei om dit te doen en ons en ons het die vermoë. Nou God kom deur sy gees en hy kom gee aan ons 'n een eenvoudige boodskap. 'n boodskap waarin hy sê: "Luister, dis hoe ek goed verstaan. Ek verstaan, ek as God die Almagtige verstaan dat deur 'n uh, en my logika is dat 'n fisiese man moet opstaan uit die graf uit. Dan om 'n land vrede te gee, moet mense in dit glo en dan moet 'n belofte wees tot fisiese ewige lewe aan mense in hulle liggame." En dit sal probleme oplos. Dit sal lewe bring. As God dinge so verstaan, hoe kan ons dan nie? En ek wil nie skuldgevoel gebruik om jou te motiveer nie. Ek wil net die net gewone logika gebruik. As ons ingenieurswese kan verstaan en deur so hoë koste moite kan maak om goed te kan insien soos wat wetenskaplikes en voorige ingenieurs en mense goed ingesien het en 'n logika gevorm het hoe eenvoudig is dit nie om miskien net te sê jare ek ek wil net 'n halfuur vat en ek wil net hoor wat s hoe sien u dit hoekom sê u dat deur 'n fisiese liggaam moet daar 'n opstanding gewees het sodat daar vir my 'n verlossing kan wees want ek wil u lig sien in u lig, ek wil in u openbaring van hoe die probleem opgelos word. Wil ek graag sien hoe hierdie dinge werk en ek wil sien hoe ek deel is van dit en ek wil sien hoe dit 'n oplossing bied vir my. En ek kan vir jou sê, ek ken julle ken my al jare. Daar's niks beter wat ooit met my kon gebeur het as om die openbaring van die fisiese opstanding van Jesus Christus te kon snap en hoe dit hoe ek staan in verhouding met dit en hoe dit 'n lewe bring aan my nie. Die lig van God het my kom verlig. Dit gee vir my 'n wysheid in hierdie wêreld. Uh, ek sê dit nie ek's al wys in alle tipe van dinge nie, maar dit gee vir my 'n logika wanneer dit kom by politiek. Dit gee vir my 'n logika wanneer dit kom by finansies. Dit gee vir my 'n logika wanneer dit kom by my verhouding met my vrou en my kinders en met mense, 'n wysheid wat ek net nooit ooit sou of sou kon hê buite hierdie waarheid nie. Dit bring 'n rus binne in 'n persoon wat jy nooit ooit kon hê nie. Dit gee vir jou 'n uh, 'n uh, kennis, 'n wysheid waarin jy mense kan adviseer wat ver bo die wysheid van hierdie wêreld is, ver ver bo dit. Dit gee jou rus en vrede. Ons sien hier in 2 Timoteus en ek wil dit graag weer lees. Word 'n bietjie wat sê hy hier. Hy sê skaam jou nie oor die getuienis van ons Here. Ehm um, of oor my sy gevange nie. Maar lei saam verdrukking vir die evangelie na die krag van God.